Gerhard, a victory on your debut. How did that feel? Nee, it's an ongelooflike gevoel geweest. Ja, it's great om deel van iets baie groter as ek te wees. En ja, ek het die woorde nie. Dit was so 'n ongelooflike ervaring. Daai tweede helft was ongelooflik hoe die ouens teruggekom het en gefight het. Net vir jou persoonlik, jy weet, wat was daar gesê en wat maak jy van daai vertoning? Nee, verseker, ek dink rugby wedstryd is 80 minute lank en dit is belangrik dat ons wys ons kan vir die volle 80 minute speel. So ek dink dit was 'n ongelooflike vertoning van die ouens gewees en ek is net baie bevoorreg om te kon deel wees daarvan. In terme van hoogtepunte in jou loopbaan, hoe ver is hierdie een? Ja. Hoe ver op is hy? Nee, hy is ver bo.